Clara Brandt is nogal 'n wonderlike geskenk van Marita van der Vyver. Dit is 'n wonderlike reis vir my van hierdie vrou se verhaal met die mense om haar en hoe om haarself weer heel te kry. En dit gebeur met baie wonderlike humor en Marita se tipiese quirky sense of humor. Chokie, chokie, chokie. Maar dan ook, ek dink, om te kyk na die konsep van vergifnis en van wraak, wat nogal baie interessant is. Wat moet ek doen? Net jy sal weet, skat. Ek wil hom in eie mond terugbetaal. Dis al. I'll drink to that. Maar jy half op hierdie ouderdom kan kyk na humor, na seksigheid, na... ja, dat 'n vrou se lewe nie ophou na 50 nie. So net in daai opsig die ontdekking van 'n vroulike karakter en die wye sit van reeks van emosies en gebeurtenisse wat Marita inwerk in die karakter se storielyn in die fliek was 'n ongelooflike uitdaging. En ek sal nogal sê dat vir my, as jy die film gaan kyk, is dat dit gaan swaar in die lewe. Partykeer daar gebeur snaakse goed. Ons is almal maar net menslik. Maar die een ding is om net nooit jou humor te verloor.